Daai tyd toe jy Blood and Water doen, toe's ek stikkend excited. Want kyk, jou chommies is mos nie elke dag in hierdie goed nie. En toe ek jou bel, toe natuurlik begin 'n mens nou dink, okay, wat is die potential vir oorsee gaan? Ek weet jy het oorsee gegaan. En gaan kyk wat gaan daar aan. En hoe was daai experience toe jy Amerika toe gaan? Ja, so dit was weird, hè. So toe die eerste season uitkom, daai selfe week, toe begin ek e-mails te kry van managers in Amerika af. So twee, drie ouens wat begin uitreach. En die een management company gaan check ek toe nou op IMDb. Sien ek, o, Margot Robbie is hierso en Jacob Elordi en like Ernstige groot manne. big hitters, ja. Ja, en ek is dadelik stuk vir hulle terug. "Hi there. Yes, thank you very much for your interest. Can we set up a meeting?" Jy weet, baie formeel stuur die goed. Toe het hulle net nooit weer teruggekom na my toe nie. En ek volg toe weer op en hulle het niks gesê nie. En ek gaan toe deur so met al hierdie mense en daar's toe een ou wat uiteindelik, hy druk toe deur en hy sê, "Cool, kom ons set 'n meeting op," en wat ook al, en hy besluit om my te sign. Die probleem is as jy nie 'n werkspermit het om in Amerika te werk nie, dan kan hulle nie eintlik veel vir jou doen nie. So ek het toe nou oor die jare kontak gehou met hom en toe uiteindelik besef as ek hierdie ding wil verder vat, ek moet soontoe gaan. Ek moet Amerika toe gaan en ook oor soos ons gepraat het nou, daar's limitations in Suid-Afrika met soos, cool, nou is ek op 'n Netflix show en word bekend en wat ook al, maar hierdie show van ons wat groter is as baie international shows, betaal ons nog steeds net like 'n Local, tiende ja. van wat daai ouens bekostig, want jy is in Suid-Afrika, right? Ja. So soos as jy dit wil verander, waartoe gaan jy? Jy gaan na waar die geld is, gaan Amerika toe. Daar sal hulle jou betaal. Anyway, toe nou lank gespaar, planne gemaak om te go, laat weet vir my manager, daar stel 'n paar meetings op. Hier gat ons en ek en Tabang wat ook op Blood and Water was, ons het toe saam gegaan. Ek kom toe nou daar en